Ek maak geen geheim daarvan nie. Ek hou van passievolle mense. Ek hou van mense met energie. Ek hou van positiewe mense en ek is oortuig jy ook. Dit is soos die jong mense sal sê, dis lekker mense. Dis lekker mense. Mense met passie en mense met positiwiteit en mense propvol energie. En weet jy hoekom is hierdie lekker en hoekom hou ons hiervan? Want hierdie passie vryf af. Hierdie inspirasie vryf af. Hierdie inner energie vryf af op ander mense. En ons lees hierdie wonderlike woorde van Paulus in 1 Korintiërs 12. As hy vir my en vir jou kom sê, weet jy, as jy Jesus ken, as jy Jesus dien, as jy agter Jesus aanstap, as jy jouself 'n kind van die Here noem, staan daar: Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. So hoor mooi, elkeen afsonderlik. So elke gelowige, elke gelowige afsonderlik iets anders. Almal van ons het gawes of geskenke van die Here gekry. Maar daardie gawes of daardie geskenke wat elkeen afsonderlik of elkeen uniek gekry het, is nie vir my eer nie. Dit is nie sodat ek raak gesien word of sodat jy verheerlik kan word nie. Dis nie hoekom jy gawes het nie. Geskenke is daar om weg te gee. Geskenke is daar om uit te deel. Dis hoekom die woorde baie belangrik is wat hier staan, tot voordeel van almal of tot voordeel van ander. So ek moet my gawes en my talente en my geskenke moet ek gebruik met passie, met energie en met entoesiasme en met positiwiteit om ander se lewens te verbeter. En dit is wat jy ook moet doen. En gewoonlik wanneer jy jou gawes gebruik, dis jou sterkpunte. Dit kom van die Here af. Almal van ons het dit. Alle gelowiges het dit. Elkeen afsonderlik. So ek kan nie vir jou jok nie, dis wat die woord sê, dis wat Paulus vir ons leer. As jy in jou sterkpunte beweeg, dan floreer jy met positiwiteit en met energie. So kom ons gaan en ons gaan verander hierdie wêreld, ons verander ons omgewings met positiwiteit en met energie en met passie.